Goeiemôre, staan hier met minister Tersa Simmers, Weskaapse minister van menslike nedersettings. Minister Simmers het vanoggend 'n spesiale stem uitgebring. Verduidelik vir ons. Ja nee, ek is een van hierdie wat ongelukkig nie op stemdag wat maandag 1 November is, sal nie by my plaaslike stemlokaal kan wees nie, omdat ek natuurlik ook as 'n lid van die wetgewer toegewys is aan 'n kiesafdeling, in my geval as 'n kiesafdeling van die Sipale Haaie. So ek het aanspring vir vervroegde stemme, wat ek vandag uitgebring het by my plaaslike stemlokaal, maar wat ek gevoel is van kardinale belang dat ek my stem moet uitbring. Minister, dink jy dis nodig dat mense stem, dat hulle nie moet wegbly nie? Dis want hierdie is 'n baie belangrike verkiesing, so ek moedig eintlik alle kiesers aan, ongeag watter party jy ondersteun, ongeag hoe die weer ook lyk, soos ons tans kan sien, kom uit, kom stem, gee uitdrukking tot die demokratiese reg, want dit is in die einde van die dag die keuse, en na die 1 November moet jy saamleef met die uitoefening van die keuse of al dan nie.